My naam is François. Ek is van 'n organisasie met die naam van SATPA en ons het 'n bietjie geskiet vandag. Ons het 'n handjievol klubs rondom die land, 32 as ek dit nie mis het nie, en hulle doen clubshoots op 'n maandelikse basis. Dis waar jy leer hoe om te beweeg met jou wapen, hoe om jouself in ongemaklike posisies te sit met jou wapen sodat jy daai vaardighede aanleer. My naam is Johan Kriek, ek kom van Northcliffe in Johannesburg. Ek het uitgesien, ek het nog nooit hierdie gedoen nie. Ek moet sê ek hou daarvan, dit gee 'n bietjie ander aspekte van hoe om jou wapen te hanteer, maak scenario's op wat jy nie aan gewoond is nie. So ja, nee, dit was lekker geweest. Ons het twee fantastiese SAI's vandag by range gehad, MJ Jacobs en Chris Farrow van Christiana. En hulle het die ouens deurgevat van letterlik die basics, wapenhantering, 'n bietjie dry fire, tot en met wat ons noem 'n classifier of 'n graduerings baan. Ons het 'n behoefte gesien dat die Natchet ouens is honger. Jy weet, hulle het almal wapens. Party van hulle is in kluise, party weet word gedra, maar hulle het nie regtig al daai real life scenario ondervinding gehad nie. Ek sal al die Natchet lede aanmoedig om uit te kom op 'n range, vind 'n klub naby jou, kom en geniet die dag.